Onthou, hier in Amerika, as jy in 'n skoolzone inry, en daai ligte het geflikker soos ek nou net gesien het in die begin, dan is daar spoedgrens wat wys wat jy moet ry. En in hierdie spesifieke geval is dit 20 myle uur. So ek sê jou aanraai, as jy deur dit ry en jy sien die ligte flikker, hou by daai spoedgrens of laer. Sien nou maar ons ry in hierdie skoolzone en hier's vier bane, twee die kant toe en twee terug. Jy kan nie eers lane change in die bane nie. Jy moet in jou baan bly en jy moet daai spoedgrens handhaaf. En as ek net so afkyk daarso, so jy moet in daai baan bly en jy moet die spoedgrens handhaaf. Tot jy aan die ander kant uitkom, jy sal sien op die einde sal daar sê "end of school zone". Nou party plekke werk daar, is daar nie ligte wat werk nie. Dit sê net sekere spoed when children are present. En as jy daai spoed ry by children are present, dan moet jy daai spoed ry. Dis die ander ene. Dan kry jy 'n ander een, kyk, jy gaan nou ry tot jy by die sign kom. Dit sê "end of school zone". Okay, van hier af kan ons weer na normale spoed gaan. Die ander ene is dit hulle partykeer cones uit met 'n spoedgrens 15 of 20 myle uur. As daai cone uitgesit is, maak nie saak of die ligte af is nie, as daai cone nog op die pad is met 15 of 20 myle uur spoedzone en jy sien nie 'n kind in sig nie, moet jy nog steeds daai spoedgrens handhaaf. As dit 'n vakansiedag is, jy weet dis vakansiedag, jou kinders bly by die huis, maar daai skoolzone se ligte flikker, ry jy maar net die skoolzone se spoed. Maak nie saak of jy almal weet daar's 'n vakansiedag nie. As daai ligte aan is, is dit die wet. En dan sodra jy verby daai sign kom wat sê "end of school zone", dan kan jy opgaan na 40, 45 wat die spoedgrens is. Jy hoef nie te ry in daai spoed tot jy die volgende spoedgrensbordjie sien nie. Want baie mense doen dit partykeer, hulle ry hulle nog steeds 20 van nog 'n kwart myl tot hulle die volgende bordjie sien wat wys 45. En dan irriteer jy maar net die mense agter jou. So baie baie belangrik hier in Amerika, school zones, skoolbusse en school zones. Baie baie belangrik om attention te gee. Hier vat hulle nie stront van mense wat dit oortree nie. Alright, check julle later.